Goeienaand gemeente, dit is my voorreg om so 'n bietjie saam met julle te kuier vanaand rondom 'n aspek van die profetiese bediening. Ek gaan 'n bietjie met jou praat oor woord van kennis, woord van wysheid. Dit is iets waarna ons baie keer vloei en ons weet nie eers ons doen nie. So, die kans is goed, jy het hierdie al gedoen op 'n manier en jy het dalk nie eers geweet nie of jy weet dit, en dit is iets waarna jy sterk is en jy geniet het om daarin te vloei. Dit is 'n baie kragtige bediening. Dit is natuurlijk deel van die 9 gaves, dit is die Heilige Gees wat het gee, dit is nie een gave wat jy besit nie, dit is een gave van die Gees. Korintiërs 12 vers 4 sê, daar is wel verskeidenheid van geestelike gaves of genade gaves, maar het is diezelfde Gees en daar is verskeidenheid van bedieningen en toch is het diezelfde Here, en daar is verskeidenheid van werkingen en toch is het diezelfde God wat alles en allemaal werk. Dan sê vers 7, maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. Dan gaan hy deur die gawes, want dan in die een woord die Gees van onderskeid, woord van wysheid, woord van kennis, geloof, gesondmaking, kragte, profesie, onderskeid van geeste, tale, uitleg van tale. Dis die gawes, die 9 gawes, maar ek wil vanaand spesifiek oor die kennis en wysheid, woord van kennis, woord van wysheid praat. Ek het vanoggend nie gesê nie, maar natuurlijk gaan geloof so groot deel speel in hierdie uitwerking van hoe jy hierdie gaan doen. Die woord sê, profeteer tot die mate van jou geloof. You have to prophesy to the measure of your faith, and faith is spelled R-I-S-K. you have to take a risk, jy moet 'n kans vat. As jy nog nie geloof in jou hart het rondom hierdie goeders nie, vra die Here om geloof in jou te kom sit. Dis 'n deel van die Gees se gawes. He can inject you with faith so that you can prophesy to the measure of a different faith, a different level of faith. En so, vanaand praat ek oor woord van kennis, woord van wysheid. Dit gaan nie baie lank wees nie, want daar is nie vreselik baie wat te sê nie, maar voor ons aangaan, wil ek graag hier met gou kyk na 'n kort 4 minute of so videoclip oor Sean Bowles. Hy is deel van die Bethel beweging. Ek dink nie, hy is in Bethel nie, maar hy is definitief in verhouding met die manne daar so. Hy vloei baie sterk in die profetiese bediening, en hy vloei baie sterk in gees van, in kennis en wysheid, die gees van kennis, gees van wysheid, woord van kennis, woord van wysheid. En kom ons kyk gou, en dan staat Klaas, praat ons gou verder. Is there, this is how I heard it, but it may not be a literal pastor, but I heard Pastor Chris and Pastor Heather, or Pastor Chris and Heather, maybe from New Zealand or Australia. Is that somebody, Pastor Chris and Heather? Is that you guys? Oh, in my same area, I'll take it. Are you from Australia? Okay, good. What part of Australia? I'm not that prophetic. Port Hedland, the northwest of Australia. Oh, that's awesome. I've never been there. That's awesome. Well, I felt like the Lord was, I wrote down, it's not December though, I think I wrote down the wrong date, but now I'm understanding more. I thought it was December 24th, but it's June 24th, is someone's birthday. Matt. Our grandson was born on the 24th of June last year. Oh, so he's the new grandson. Our first grandson. Is it Matthew? Matt? Matthew. He's our first. This is awesome. I heard Pastor Matthew. That's how I heard it. Pastor Matthew. That's right. He's a legacy boy. Wow, thank you, God. So I feel like you guys have come here, and I feel like the Lord is saying he's going to give you transitionally your next installment for your next season. I feel like you've run out of everything that you were called to and what you've done, and it's all beautiful what you've built, but I feel like you've run out of the zeal for what was, and it's because God has a new installment, and what you're going to be doing next is it's a fulfillment of what you've done, but it's also a new venture in ministry. And I feel like God's saying he's already hinted at it, but he's about to give you the full picture of what that would look like. And it does involve family, and that's why I think he's bringing in Matthew into the picture, because it does involve your kids. And I feel like the Lord's saying that he's going to harvest your kids for their purpose and for their desires, that they've been doing things that aren't necessarily their greatest desire. And the Lord is about to harvest your family for their purpose. It's going to blow you away. And then I wrote this down next to Pastor Matthew. I wrote, I've never heard this word before, so I hope it's something, and it won't disqualify the rest of the word if it's not, but Wangara Circle? Wangara? Does that mean something? Yes, we used to live in Wangara Street.
Oh, wow. So whatever God did there, like he spoke to you some things there, some things happened there that he spoke to you in, and he's going to fulfill in this next season what he planted the seeds in that season. It's now grown, and he's saying this is the apostolic season. There's something about the number 12. Was there a 12 in that number? That was the number. It was 12 when Gareth circled. So the Lord is saying, I'm birthing my purpose now that I planted in you even back then as a family. I'm going to harvest my purpose. It's time. The fruit tree has grown. It's time to harvest. So I bless you to seriously for the transformation of God in Jesus' name. Amen. Wow. How beautiful. Daar sê, dis amazing, is dit nie, next level. Ek moet sê, ek het self een paar stories om te vertel oor die laaste 20 jaar of 22 jaar van bediening en in termen van die profetiese en ek hoor baie keer, kry ou boodskap terug een paar jaar later van iemand wat sê, jy daai tyd oor my geprofeteer. So mooi, ek kan een klomp stories vertel, maar ek dink een van my gunsteling stories wat my vrou my eindelijk vanoggend van herinner het. En hoe kom ek my eerste story vertel, is nie omdat ek wil vir jou sê, ek kan profeteer nie, is nie omdat ek dink, ek is beter as een ander ou nie, maar ek dink, dit is meer globaal, it's more believable. En ek is self een skeptiek, ek moet eerlijk met jou sê, baie keer wonder ek, wie sê die earpiece in, jy weet, dat is al soveel terrible goed wat al gebeur het, in die charismatische bediening, maar as dit oor die wereld, mens hoor soke horror stories, en jy weet, ek is self een skeptiek, en ek glo nie makkelijk nie, maar mens kan sien party ouens, en ek is nogal geneig om te dink, dat Sean Bowles is nogal ou wat sy hart by die Here is, en hy praat oor Jesus, hy praat nie net oor profesie nie, en mens kan sien, daar is een geest wat in hom vloei, wat regtig mooi is, maar klompie jare terug, voor ek in Rustenburg bedien het, of voor ek in Rustenburg geblei het, het ek in Rustenburg bedien, by die selde gemeente, waar ek aangestel is, op die ouende, in Pretoria geblei, en ek is een sondagoggend deur Rustenburg toe om te gaan bedien die sondagoggend. En toe ek begin aan bid, toe begin die Here my aandag vestig op een man, eintlik op een vrou, nie op een man, wat in die gemeente gestaan het. Ek moet nou self probeer onthou, dis paar jaar terug gewees. En terwyl ek besig is, sê die Here vir my, ek moet vir hulle praat oor kinders, en ek vra vir die man, is julle klaar met kinders? En hy sê, ja, hy dink so. En ek vraag hom, waar is jou vrou? En hy sê, sy vrou is in die kinder area. En ek vraag dat hy haar roep, en hulle kom, en hulle staan daar, en ek voel die Here sê vir hulle, ek weet, julle het planne van julle eie gehad, julle is klaar met kinders. Maar die Here sê, julle moet julle harte oophou. Ek kan nie die woorde precies onthou, die Here het my die genade gegee om nie regtig lang te onthou, nadat ek mense bedien het met woord nie. Dis 'n goeie ding, want dan kan ek dit nie opvolg nie, ek kan nie kyk of het gebeur nie. Maar dit is so'n mooie story, want nadat dit iets gebeur, en dis ook my onthou dit, en ek sê vir hulle, die Here sê, julle moet julle harte oophou, en julle moet nie nou al opgee op kinders heen nie, en ek deel met hulle klompie goeikies, en het gaan vir my, ek kan sien, daar is iets wat gebeur, hulle begin huil, altoe van hulle begin huil, en soos die woord aangaan again, ek kan nie alles onthou nie, maar ek praat rondom kinders met hulle, en ek encourage hulle net rondom dit, en toe ons klaas hulle gesit, en jy sal nie geloof nie, sekere jaar later, toe ek nou by die gemeente aangestel is, en ek begin een profetiese skool daar, eerste sessie wat ek aanbied, kom maar een man na my toe, hy is bykie ouwer, en hy kom sê vir my, kan ek asjeblief die eerste sessie wat jy aanbied by die profetiese skool vir jou, net een testimonie vir die mense kom gee, rondom profesie, en woord van kennis en woord van wysheid, ek sê toe, ja, natuurlijk, so gaat nie om genees, waaroor hierdie gaan is om mense te encourage om het self te doen, nie so dat hulle kan sien hoe ek het doen nie. En die man kom staan daai aan daar voor die mense en hy het een klein seentjie, kan sien is sy klein seen op sy heup en hy staan daar, hy sê, ek wil net sê, paar so jare wat terug het, die einste in die Amos, hier by ons bedien en hy het my seen en my dochter uitgeroep en hy het vir hulle gesê, julle moet nie opgee op kinders nie en julle gaan swanger word en hulle het gehuil, want hulle het geweet dat die aand voor hierdie, die saterdag aand, they knew they conceived the child, hulle het geweet dat in hy oomlik het hulle kind gekry. En dit is nie nodig om die detail daarvan in te gaan nie, maar dit is so belangrijk dat ek die vir jou sê. En hulle het die plan gehad om die oggend na kerk die pil te gaan drink wat doodbring vir die vorige aandse oomblik. En hulle het klaar besluit, hulle gaan 'n natuurlike amper abortie, en ek weet, dit klink verskrikkelijk en
Maar hulle gaan die pil drink wat dan nou daai proces doodmaak. Want hulle wil nie nog kinders hê nie en hulle het besluit hulle gaan dit nie doen nie. Hulle gaan hulle harte by die Here los en as die Here wil hulle met swanger wees, dan sal hulle. Maar die vrou sê in haar hart het sy geweet, sy het swanger geword die aand daarvoor. En het een jaar later het hierdie man die voorreg om met 'n klein seentjie, sy kleinkind, die oupa, met tranen in sy oë te kom sê dat 'n woord van kennis en 'n woord van wysheid in daai aand of in daai oggend het sy kleinseun se lewe gered. Jy sien want die saad was klaar in die vrou en dit was klaar. It was already a child in God's eyes and in God's heart. En hierdie man kon met die kind op in sy arms kon sê hierso is die lewe wat God kom red het deur 'n woord van kennis en 'n woord van wysheid. So as jy dink dat jy nie sê, so sê die Here en jy profeteer soos 'n Ou Testament profeet nie, prys die Here, dis nie hoe ons hoef te profeteer nie. Ons hoef nie mee te sê, so sê die Here nie, dit was in die goeie ou dae nodig, want daar was ander gode wat ook gepraat het. Maar ek en jy weet wie praat as ons begin praat oor die Here. Woord van kennis is iets wat jy oor iemand se lewe weet, van hulle hede of hulle verlede, dis belangrik. You know something, jy ken iets van hulle hede of hulle verlede, nie hulle toekoms nie, dis die woord van wysheid wat sal kom. Woord van kennis praat van iets in hulle geskiedenis of iets in hulle huidige situasie wat jy van weet, wat jy natuurlik sou geweet en wat die Here aan jou bekend gemaak het, wat die Heilige Gees aan jou bekend gemaak het van 'n persoon of 'n omstandigheid of 'n dorp of 'n stad. Dit hoef nie eers 'n persoon se lewe te wees nie, dit kan net 'n omstandigheid wees wat gebeur of iets wat aangaan in 'n plek. Iets wat jy nie natuurlik sou geweet het nie. Dis 'n woord van kennis. To know something about a situation or a person, about their past or their present, wat bonatuurlik is. As jy kyk na Sean Bolts, hy kry geboortedatums, hy kry plekke waar mense bly. Ek was al op 'n plek waar 'n man, Kim Clement, hy's 'n paar jaar nou al oorlede, waar hy in 'n gebou gestaan het en daar was 6000 mense, meeste van hulle was Indiërs, het in Durban gewees, en hy het 'n man uitgeroep, en toe hy die man uitroep toe, of hy het 'n vrou uitgeroep, en toe hy die vrou uitroep toe, noem hy 'n naam, en het was een van die Indiese name, dit kon een van die 6000 mense gewees het, en toe hy die naam uitroep toe, steek seker 20 mense hulle name op, en hy sê, jou ID-nommer is dit, jou geboortedatum is dit, almal sak hulle hande, en hy, een persoon, hou hulle hand op, en hy sê vir die vrou, waar is jou man, en voor sy kon antwoord, toe sê vir jou man staan daar agter, hy is deel van die Ashers, is hy nie, hy staan daar, kom, en hy noem hom ook sommer by naam, en roep hom nader, en hom staan daar by mekaar, en hy geef hulle toe, hy sê toe vir hulle ook iets oor kinders, eintlik by the way, en ek het nou nie beplan om hierdie so te vertel nie, en dis nou nadat hy naam, al die nommer, alles gekry het, en hy sê vir hulle, die Here sê hulle gaan nog kinders sê, en hulle sê nie, hulle kan nie meer kinders kry, ons dink, bly stil vrou mens, het jy nie gehoor wat hy vir jou gesê nie, as hy sê, gaan kinders kry, gaan nie kinders kry, die realiteit is, een woord van kennis, die rede hoekom die Here vir jou iets sal sê van iemand of iets, wat reeds bekend is vir hulle, ek meen, hoekom wil die Here vir jou iets sê, wat hy klaar oor homself weet, wel, dis omdat hy geloof in iemand se hart wil bou, vir dit wat hy nog wil sê, daar is niks wat meer geloof in my stig, as iemand my toe stap en sê, jou vrou's naam is Hanley, jou drie kinders naam is dit en dit, en jy bly hier, so jy ry dit, jou ID nommer is dit, vriend, maak jy saak wat jy daarna sê nie, ek is reg om te hoor, my geloof level het van hier na hier gegaan, in 'n oomblik, en dis wat die woord van kennis doen, die woord van kennis, maak jou gereed, behalwe dat jou net regtig verlief maak op 'n God wat alles van jou weet, maak jou gereed vir die volgende stappie, en dit bring my by die woord van kennis, kom ek gee net 'n voorbeeld, woord van kennis, Johannes 4, ek gaan natuurlijk Johannes 4 gebruik, want ons gaan oor aanbidding, nee, Johannes 4 sê Jesus vir die vrou, in vers 16, gaan roep jou man, en kom hier, in vers 17 sê die vrou, antwoord en sê, ek het nie 'n man nie, Jesus sê, vir jy het reg gesê, jy het nie 'n man nie, want jy het 5 mans gehad, en die een wat jy nou by is, is nie 'n man nie, dan sê hy, dit het jy verwaar, dit het jy waarheid, daarin jy die waarheid gespreek, toe sê die vrou sê toe vir hom, Here, ek sien dat jy 'n profeet is, en net die feit dat hy 'n woord van kennis vir haar gehad het, geroep die man, hy weet, sy het 5 al gehad, en die een wat sy nou by is, nie haar man nie, woord van kennis, hy weet iets van haar, wat sy reeds weet, sy ken hierdie informatie, maar as gevolg van dit, is sy reg om te hoor, wat hy volgende vraag gaan sê, en hy geef haar baie mooie informatie, en dis nie nou belangrik nie, maar die punt is, it stirs your faith to hear the word of wisdom, that comes with the word of knowledge, so the word of knowledge is giving you information you probably already know,
It's about your past or your present, not your future, because you don't know what your future is. That's knowing something about you that's still coming. Daar's 'n wysheid in dit. En baie keer as die Here 'n situasie aanspreek in jou verlede of in jou hede deur die woord van kennis, dan is die woord van wysheid 'n antwoord vir 'n probleem. Dis nie altyd 'n probleem wat hy wil aanspreek nie, maar daar's 'n kruisbestuiving, daar's 'n lyne wat mekaar vasvat in daai oomblik. As die Here sê jy het van jou fiets af verval en 'n kar het oor jou been gery toe jy 12 was, ek hoop nie een van julle het dit gehad nie. Dan gaan hy vir jou sê, maar ek was daar by jou. Ek het dit gesien, ek het geweet dat as hierdie oomblik ek gaan jou nader trek in hierdie. So die Here kan kom en hy kan hierdie woord van kennis gebruik in jou geskiedenis of in jou hede. En hy kan sê, ek sien jy sukkel met hierdie. Ek sien jy sukkel al vir jare met jou finansies, want jou ouers was sukkelaars, of jy het 'n poverty mentality, en ek wil dit kom aanspreek. Ek wil jou laat oortuig wees dat jy die kind van 'n koning is wat ryk is. Woord van wysheid, woord van kennis wat saamgaan. Woord van wysheid, anders as die woord van kennis, is iets in jou hede of in jou toekoms. It speaks to your future from your present. Dit gee partykeer 'n oplossing, gee partykeer 'n goddelike wysheid oor daai kennis wat God aangespreek het. Maar is nie noodwendig altyd so nie. Die woord van wysheid hou nie altyd 'n connection met die woord van kennis nie, maar die woord van wysheid het baie keer 'n oplossing vir goedjies. Ek het op 'n stadium nierstene gehad. Vir die wat nog nie nierstene gehad het nie, bid dat jy dit nooit sal kry nie. Hulle sê dis erger as kinders kry. So ek probeer nie met julle compete nie, ladies. Maar dit is nie lekker nie. En ek gaan op 'n stadium, is ek in Lewende Woord as 'n worship leader, Neville Norden, an incredible man of God, roep my in sy kantoor en hy sê vir my, ek het vir jou woord. Ek sê, dankie Neville, ek sê vir hom, maar kan jy, dis net nadat ek nierstene gehad, ek vra vir hom, kan jy vir my bid vir my nierstene? Neville sê vir my, nee, ek gaan nie vir jou bid nie, die Here sê vir my om vir jou te sê, jy moet warm water, suurlemoensap en heuning drink. En ek dink vir myself, ek dink ek het vir hom gesê ook, Neville, asseblief bid vir my, sê ek het nie nodig om vir jou te bid nie, doen dit en jy sal genees wees. Woord van wysheid, hy het nie 'n woord van kennis nodig gehad nie, ek het geweet ek het nierstene en ek het genesing nodig. En ek weet nie of jy sal verstaan nie, maar van daai dag af toe ek dit begin doen het, het daar nie meer nierstene opgepop nie. Ek moet net wys wees en dit doen wat die Here vir my gesê het om te doen, dan gaan dit beter, nie net koffie drink nie. Maar die woord van wysheid is baie keer 'n oplossing vir 'n probleem, is baie keer oppas vir hierdie iets in jou toekoms. Is baie keer 'n toekomswoord, profesie ook. Prophecy speaks to your future. Woord van wysheid spreek tot jou nie net tot jou toekoms nie, maar veral tot jou toekoms, maar ook in jou hede. Dit bring 'n wysheid tot 'n probleem om opgelos te word. 'n voorbeeld hiervan, en ons almal ken die skrif in Jeremiah 29:11 en Jeremia 29:11, dat die Here sê, ek ken die gedagtes wat ek aangaan jou koester, gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Die Amplified sê, to give you a future and a hope in your final outcome, om jou hoop in die toekoms te gee en jou finale uitkoms. Dis sal 'n direkte vertaling van die Amplified wees. Maar die Here weet wat hy vir jou beplan en hy wil dit aan jou bekend maak sodat jy hoop het in sy wysheid oor jou lewe. En Matteus 17 vers 27 sê maar dat ons hulle geen aanstoot mag gee nie. Gaan na die see toe, gooi 'n hoek uit, neem die eerste vis wat opkom. Ons ken die storie dat Jesus sê, haal die geld daar uit en betaal wat jy vir Caesar moet betaal. Woord van wysheid, daai wysheid los 'n teksprobleem op. Hy kon op baie maniere hierdie probleem opgelos het. Hy kon dalk gaan preek het vir 'n bietjie geld, of hy kan gaan, ek weet nie, vis verkoop het en geld gemaak het om die probleme op te los, maar hy het 'n woord van wysheid gehad na 'n oomblik wat hy geshare het met 'n visserman om die probleme op te los. Woord van kennis, woord van wysheid, te gaan klaarmaak, is baie eenvoudig. Die Here gee vir jou informatie oor iets of iemand, oor hulle geskiedenis. Jy staan dalk op en die Here sê vir jou, gee vir jou prentjie oor Jannie, Sannie, ek moet eintlik so versigtig wees in my verduidelikings. Eendag as ek by konferensie en ek wys my vinger so in 'n rigting en ek sê, die Here sal nooit vir iemand sê, hey Jannie, jy wat met jou sekretaresse slaap, jy weet die Here gaan jou doodmaak. Ek sê die Here sal dit nooit doen nie, want dis nie profesie werk nie.
En die na die tyd kom hier man, hy sê, hoor jy, my naam is Jan en jy het so my rigting gewys en ek wil net sê, ek is nie in sonde nie. So denk ek, moet baie meer voorzichtig wees oor hoe ek my voorbeelde gebruik. Maar die Here kan jou een baie maklike woord van kennis gee vir iemand. Vir jou ma, vir jou vrou, jou kinders, jou hond, jou, dit maak nie saak nie, dis immaterieel, die Here gaan jou dalk 'n manier gee om te oefen. En is so maklik om te oefen in dit. Jy kan na iemand toe gaan en sê, hoor, is jou naam Johannes? Is jou naam, is jy gebore, het hierdie datum vir jou enige, jy sal sien, Sean Bowles, as jy meer van sy video's kyk, hy vraag baie keer, het hierdie naam enigszins vir jou betekenis? Hy is nie altyd seker nie, hy probeer ook, hy stap op die water uit, hy sê, hy het vir baie jare geoefen en het nooit reg gekry nie. En hier het maar net sy faithfulness to practice this and be faithful in it, en daai wat ek vanoggend gesê het, Korintiërs 14 vers 1, desire the gift of prophecy, om het te soek met alles in jou, is so belangrik, en hy het probeer in geval, tot op keer wat hy het begin recht krijg, en nou loop hy in so'n mooi gift in die area, maar die Here kan jou gebruik om iets in iemand se leven net raak te vat uit hulle geskiedenis, of wat in hulle levens nou aangaan, en weet, mense sal met kom en sê, hoe het jy dit geweet, het jy alweer my mail gelees, jy weet, is jy, het iemand vir jou iets gesê van my, is vir my so sleg as, ek by iemand gekeier het wat iets van iemand weet, en ek profiteer oor iemand, en hulle kom dan met toe sê, jy het weer met my man gepraat, nee, of jy het weer met hierdie, my pastoor het vir jou alles gesê, dan moet ek vir hulle baie keer sê, nee, dit is nie so nie, baie keer kies ek om nie met pastoor te kuier, voor ek bedien met plek, en nie, so dat ek nie die stories van allemaal verlevens kan hoor nie, maar as een plek waar jy mense se levens soveel geloof kan losmaak, die net een woordje oor hulle te praat, en, die woord van wijsheid, en ek wil klaarmaak met nog een testimony van iemand wat ek gehoor het, nou Bethel, en selfs die Fine Fragrance teams, wat hier is in Potch, doen wat hulle noem a treasure hunt, hulle wacht op die Here, and they wait for a treasure, hulle wacht vir 'n woord van die Here af, a waardevolle woord, dat hulle as hulle op die straat uitgaan, en mense gaan bedien met die Here, en of het gereed is of ongereed is, maak die saak nie, hulle wacht vir 'n prentjie, hulle wacht vir 'n kleer van skoen, hulle wacht vir 'n prentjie van 'n persoon se gezicht, 'n hoed op die kop, 'n kleer, hemp wat hulle aan het, en as hulle uitgaan in die straat, en dan gaan soek hulle die persoon, en ek het story gehoor van 'n vrouwtjie by Bethel, wat saam met 'n jong meisie wat in die straat ingegaan het, sy was heel aan besig, en sy soek die prentjie wat sy gesoek het, en sy kry hom nie, en toe hulle terugry, en hulle stop by 'n stopstraat, skree sy stop, en hulle stop, en sy spring uit die van uit, en sy hardloop oor die straat by volstasie, en daar staan 'n kar, en sy klop aan die ruit, en die man wil nie die ruit oopmaak, want hy dink iemand verkoop iets aan hom, en toe die ruit so 'n bietjie oopmaak, toe sê sy van, the Lord says he loves you, en hierdie man begin huil, en toe hom bedaar, na 'n lang sessie van huil, vra sy van, hoekom sal hierdie seemingly insignificant word of wisdom, vir jou so baie beteken, selfs die woord van kennis, woord van wysheid, dit maak nie saak waar jy daarin inpas nie. Toe sê hy, my broer het vir 20 jaar van sy lewe, elke liewe dag, my gebel en vir my gesê, the Lord loves you, elke dag. En hy sê, ek glo dit, hy sê, maar my broer is gister oorlede. En vandag sou die eerste dag gewees het, wat hy dit nie self vir my kon sê nie. En die Here stuur iemand anders om my woord, die woord wat my broer vir 20 jaar elke dag oor my lewe gespreek het, te kom voortsit. Hy sê, vandag glo ek, daar is 'n God, want God het iemand gestuur. Jy weet nooit wat daai woord oor mense se lewens kan beteken nie. So ek wil jou encourage, wees ywerig om in die woord van kennis en die woord van wysheid te vloei, sodat mense se lewens kan verander. Want dit gaan oor hom, en dit gaan oor tot stigting en troosting, en bemoediging van mense om jou, nie oor jou nie. Het gaan nie oor hoe slim jy kan wees, het gaan nie oor hoe famous jy kan word, omdat jy mense sal uit die nommers en name ken nie. Het gaan oor om nog meer aandag te vestig op die mooiste man, waar nog ooit was, Jesus Christus, wat jou myl gelees het, en weet alles van jou, maar hy weet ook wat hy vir jou beplan, en hy wil het oor jou spreek. Mag jy gebless wees, en ek hoop ons sien mekaar gauw. Amen.